Life is unfair. Ouers oefen nie, dan speel hulle vir die leeu's. Ander manne oefen, hulle maak het nie. Ouers leer in die skool, jy kry 'n A. Jy leer jou mors dood, jy kom eens by 'n C uit. Los vir Julius met hom af. Ons weet, life is unfair. Hoekom verwag jy dat dit fair met jou moet wees? As jy weet, life is unfair. Alhoewel life unfair is, you have to be just. Wees jy opreg, dan het jy met die leven niks te doen nie. En dit is die klein goed wat vir ons van belang is. Dit is hoe ons oor goed kom, wat tydelik is, wat ons onthou, ons verloor die wereldbeker. Dit is my droom, my grootste droom was om terug te kom, hoop te bring vir Suid-Afrika, mense in die oë te kyk en gesê, as 'n ou soos ek, nee, ek het nie so gesê nie, as 'n Boesman soos ek, dit kan doen, kan enigeen van julle dit doen, dis die beskore vir my, om het te sê nie, nou as Boesman soos julle dit nie kan doen nie, hoe verwag julle Boesman soos ek, moet dit doen? Maar dis niks, want as bekers wen, bepaal hoe suksesvol jy is, wil het sê dat mense wat nog nooit 'n beker in sy lewe gewen het, nie suksesvol kan wees nie. Bekers is 'n just reward op jou harde werk, maar jou karakter moet jou sukses in jou lewe bepaal. Nie bekers nie, want bekers is 'n valse indikasie van wie jy regtig is. As ek nou 'n klomp ouens van Amerika bring, moet er wit trui en 'n streepie in, dan sê die mense, hulle is Amerikaanse voetbal, rugby spelers. As ek dieselfde spelers wat ek trek, vir hulle All Black trui aan, sê die mense, is die All Blacks. Hoeveel mense in die lewe word geken deur die klere wat hy dra, deur die front wat hy opsit? Hoeveel mense, as hy vanaand al sy klere uittrek en hy staan kaal, en hy homself ken, voel trots oor homself? Dit is die waardes van die lewe. Dat as jy skool gaan om matriek te slaag, is jy 'n verkeerde plek. Jy gaan skool om 'n volwasse mens te raak, en 'n volwasse mens is die een wat die vrugte van die gees na buite dra. Al. So al wat ek vandag vir jou wil sê, is 'n kort boodskap. Moenie kompeteer met enige mens daar buiten nie, want as jy beter as hy is, en hy is baie swak, is jy swak. Want jy is maar net beter as hy. Maar as jy die beste jy kan word, wat jy in die lewe wat vir jou bepaal is, wat die Here vir jou 1000 jaar gelede bepaal het voor, want jy is nie per ongeluk vanaand hier nie, hierdie byeenkomst is honderde jare gelede beplan, jy is vanaand hier om huis toe te gaan, en vir die mense te gaan sê, weet jy wat nie, gee my net 3 dae, ek wil myself ontdek, ek raak kwaad vir alles wat ek hier kan verander nie, so ek gaan kwaad vir die rest van my lewe wees, want as baie goed wat nog gaan kom, wat ek hier gaan kan verander nie. Ek is moeilik, omdat die ou voor my sleg ry. Die ou kan nie beter ry nie. En as jy môre weer agter hom is, gaan jy weer moeilik wees. So die God wat ons nie kan verander nie, wil ons nie verander nie. Maar al wat ek vir jou sê is, dat God gee vir jou die klein goed in die lewe, om te kyk hoe suksesvol kan jy dit doen, dan gee vir jou die groot goed vanself. Maar as jy die klein goed nie kan doen nie, gaan die groot goed, kan jy my vergeet, al werk jy hoe hard daarvoor. Jy gaan het nie kry nie. Voeltjies, ek denk hier is ook een paar, ek het een paar jaar hier geblei, vlieg gewoonlik saans, hy eende so in een veevorm. En die rede waarom hulle doen, is hulle help mekaar om voor en toe te gaan. En as hy een ou seer kry, en moeg raak, dan val hy uit, dan val hy so 3 saam met hom uit, om te gaan help. En dit is waarom jy een groot groep kry en een klein groepie, om elkaar weer by elkaar te bring. Die voorste ene vlieg vir hom dood, en hy vat al die wind, en die ander manne gaat in sy glybaan volgel hom. En as hy moeg raak, dan skree hy, dan vat iemand anders oor. As voels, wat nie verstand het nie, weet hoe om elkaar te help,
om succesvol bij die andere kant uit te komen waar we gaan rus. Hoe te meer ons wat verstand dit, of het ons te veel? Misschien dat ons te veel was dan. Want baie mense sê, ek sal nie so intoe gaan nie. Ek hou nie van die mense daar nie, ek sal nie gaan nie. Ek blijf weg daar. Hulle mis jou nie eens. Rerig. Hulle mis jou glad nie. Sorg dat jy gaan. Sorg dat jy daar is, dat ek kan weet, jy is ook daar. Mense het van my in hierdie 4 jaar baie dinge gesê. Hulle het soveel onsin gepraat, dat ek het self wees kan glo nie. Maar ek het het geniet. Van hoeveel van ons gaan dood, dat mense nog een ding van ons gesê nie. Hulle praat in minste nonsens van my. Maar iemand gooi die duis, zodat jy in hy spasie kan wees, om te kyk of jy dit kan vat. En as jy dit kan vat, sal hy sorg dat daar groter goed vir jou kom. En al staan oorlog of een bende teen jou op, 1000 in jou rechterkant en 10,000 in jou linkerkant, niemand kan niks aan jou maak nie, want jou deurpos is met bloed geverf. So ek wil net vir julle ouens sê, as iemand weer opstaan en hy praat oor Afrikaans, ons gaan nie Afrikaans in hierdie universiteit toelaat nie. So wat? Maar by my braai gaat ek Afrikaans praat. Hoekom bekommer om? Want hy die korante volskryf. Nie is reg meneer, nie is reg meneer. Maar as jy morgen braai, nooit jy nie vir hom nie. Want jy gaan Afrikaans praat. En dis waar het gaan. Dis waar oor die lewe vir ons gaan. Dit is niemand se land nie. Dis onsin. Hoekom as ons een probleem kry, wil ons die land verlaat? Maar as jou kinders vir jou probleme gaan, dan verlaat jy nie jou huisie. Maar jy is bereid om jou kinders te sê, nee, nee, ons doen het nie so nie. Hey pa, as jy is oudtijds, gaan slaap. Dan is jy gehoorzaam en dan ga jy slaap. Maar met die land wil jy opstaan alleen. Meneere, meneere, die verantwoordelikheid in onze huis, in onze plek is te groot vir ons om te dra. Vir my ook, somtijds. En dan skuif jy dit af op die kinders, of die arme vrou, of die bierman se hond, of Julius Malema, of Joko, of Pieter de Villiers. Maak een saakie. Vat net jou verantwoordelikheid. En ek vraag vir julle, en ek wil afsluit daarmee. Moet nie omdraai by die kruis nie. Moet nie omdraai by die kruis nie. Die kruis is deel van die verhaal wat Jesus vir my en vir jou deurgegaan het. Maar hy het klaar oorwin. Ons steek nog daar vas. Hy het klaar opgestaan. Hy het klaar een plek berei. Hy het geweet dat ek my besigheid gaan verloor. Hy het geweet ons gaan hierdie wereldbeker wen nie. Hy het alles geweet. Lang voor die tyd. Hy wil net kyk hoe hanteer die mense wat daar is om die verantwoordelikheid te dra wat hy bepaal het vir ons. Gaan hulle my beeld uitdra. En die rede waarom Moses nooit die beloofde land ingegaan het, is dood eenvoudig. Hy het sy eie ego het te groot geraak. Want toe hy van die berg afkom, toe vat hy die harde werk van die Here en hy gooi dit stikken. En hy raak kwaad en hy skel die mense uit en die Jesus sou nie geskel het nie. Jesus sou hulle met liefde behandel het. En toe die Here vir hom sê, maar jy het nou die vrugte van die gees verloor, jy het my beeld verloor, ek kan jou nie in die beloofde land invat nie. En dis van die redes waarom ons nooit die beloofde land gaan sien nie. En ons laat toe dat ander mense ons karakter vir ons verander. So, ek wil afeindig die wil te sê, is nat daar buite, is met veilige historie, vir al die wat vir die springbokke skree, moet asseblief veilig ry. En die wat nie vir die springbokke skree nie, wie is ek om vir jou te sê hoe jy moet ry? Baie dankie.